Oké, okay, kort verduideliking. Hoe Vleislandse bloktoetsen werk. Ik weet daar is baie verschillende soorten, wat net voor die gewigte uitwerkt van die verschillende snitte. Ons werk so'n bietjie op 'n ander manier. Vleislandse bloktoets werk so. In hierdie geval het ek 'n kudu, 'n koei, wat 100 kg geweeg het, ontbeen. Ek het 8.6% sirloin uit hierdie kudu koei gekry. Kudu is die wild met die grootste sirloin. So, as hierdie kudu koei, of as het nou 2 kudu koeie was, of 3 kudu koeie, en hierdie bokke het nou geweeg, kom ons sê 180 kg, dan werk die systeem vir my uit. Ek moet omtrent 27 kg sirloin uit hierdie bokke kry. Teen 'n aankoopprys van 32 Namibiese dollar werk hy dan ook my kosprys uit teen R64 per kilogram. Ons moet onthou, ons het bene wat ons ook R32 per kilo voor betaal, so die systeem verminder die aankoopwaarde van die been en hy verhoog dan die waarde van die ander snitte om sodoende dan te kompenseer vir die verlies wat hy op die been ly. En dan gee hy jou verkoopprys per kilogram en hy werk vir jou 'n profiet uit wat jy natuurlik die waarde van kan verander om te besluit hoeveel wins jy op die snitte wil vat. En dan as ons gaan na die trimmings, onthou die trimmings het gekost R34.40, dan gaan ons na ons boerewors resept toe en dan sê hy, nou gebruik ons 11 kg van die kudu trimmings teen R34.40 en het kost vir ons R378, ons gebruik 4 kg vet teen R45, is R180, ons woestersaus, ons speserye, 'n bonnetjie keisies kost R170, hy stop omtrent 30 kg in, so ons gaan net 'n halwe bonnetjie gebruik, so ons derms kost R85, en daar kan jy sien wat kost ons wors. Ons werk vir ons so in die omgeving uit van 43-44 rand per kilogram, wat ons dan moet verkoop teen R62 om 'n bruto wins te maak van 30%, plus die wet is die verkoopprys R72. Sou die trimmings duurder word en hy sou R40 per kilogram vir trimmings betaal, sal jy sien pas hy die prys onmiddellik aan van die wors. Sou ons vet goedkoper in die hande kry teen R4 per kilogram, verander hy onmiddellik die koste van die wors. Maar die gewig bly presies dieselfde en jou bruto wins bly op 32%, maar jou verkoopprys en jou kosprys verander. So dit is in kort wat die bloktoetse van Vleisland behels en waarom mens baie tyd spaar om nie met die kalkulator al hierdie tipe van somme te maak. En dit sluit baie ander wildsoorte in en al ons ander verwerkte produkte. Ek hoop jy verstaan dit. As jy vrae het, kontak my gerus, maar dit is hoe Vleisland se bloktoets werk. Voorspoed.